Psalm 144. Die opskrif is 'n gebed vir die oorwinning en 'n beeld van toekomstige seën. 'n Psalm van Dawid. Geloofd sy die Here, my rots, wat my hande leer om te veg, my vingers om oorlog te voer. My goedertierenheid en my bergvesting, my skans en my redder, my skild en die een by wie ek skuil, wat my volk aan my onderwerp. O Here, wat is die mens dat U hom ken? Die mensekind dat U op hom ag gee. Die mens is soos die nietigheid, sy dae is soos 'n vlugtige skaduwee. Buig U hemele, Heer, en daal neer, raak die berge aan dat hulle rook. Slinger bliksems en verstrooi hulle, stuur U pile uit en verwar hulle. Strek uit die hoogte U hande uit, ruk my uit en red my uit groot waters, uit die hand van vreemdes wie se mond leuen spreek en wie se regterhand 'n regterhand van bedrog is. O God, ek wil 'n nuwe lied sing tot U eer. Op die 10-snarige harp wil ek U psalm sing. U wat aan konings die oorwinning gee, wat die knegt Dawid ontruk aan die gevaarlike swaard. Ruk my uit en red my uit die hand van vreemdes, wie se mond leuen spreek en wie se regterhand 'n regterhand van bedrog is. Sodat ons seuns soos plante mag wees wat opgekweek is in hulle jeug. Ons dogters soos hoekpilare wat uitgebuitel is na die boustyl van 'n paleis. Dat ons skure vol mag wees wat allerhande soorte voorraad oplewer. Ons kleinvee by duisende mag aanteel, by tienduisende vermeerder word op ons velde. Ons beeste gelaai mag wees, geen bres in ons mure en geen uittog daaruit en geen geskreeu op ons pleine nie. Welgeluksalig is die volk met wie dit so gaan. Welgeluksalig is die volk wie se God die Here is.